naam van die Here. Jesus. Oh, spot op, wat is vandaag datum? Ja, ik weet dat je 2 november, ik maak me net zeker. Amen, halleluja. Ja nou, die luisteraars, dan een jaar geleden, 2 november. Hier die ik wat hier staan. Toen loop ik zo. Prijs die naam van die Here. Ik denk een jaar geleden, die 2 november. Toen kan ik die 3 woorden zeggen. Zeg moe, prijs die naam van die Here. Ik denk, die 2 november verleden jaar. Kon ik een stukje brood niet zo niet. Ik kan je glaasje water gedronken, zo om te verdrinken. Maar vandaag sta ik hier waar van de Heer. Wat de Heer kan doen. Prijs de naam van de Heer. Nou, die luisteraars, ik persoonlijk, ik was niet een goede mens niet. Prijs de naam van de Heer. Ik denk 24 jaar American bendelijk, prijs de naam van de Heer. 24 jaar daarvan vastgevangen en een tuk verslaafde, prijs de naam van de Heer. En kijk, die luisteraars, tuk. Hij is een morse gedrag. Jij kan niet voor hem los op jouw eie niet, prijs de naam van de Heer. Maar die Heer heeft mij kom red. Die Heer heeft mij kom verlos. En die Heer heeft mij kom genees, prijs de naam van de Heer. Ja, nou ik denk, terwijl ik geboren raak aan die kant van Protea Park, op een 14-jarige ouderdom, terwijl ik op zoek is naar liefde wat ik niet in huis gekregen, die prijs de naam van de Heer, want ik heb goed geraakt met een stiefpapa. En hoor mooi, hij was lief voor mij. Maar die liefde wat hij voor mijn broer geeft, was niet die liefde wat hij voor mij geeft. Die prijs die naam van de Heer. En ik heb gaat zoeken naar liefde op die straat. Tussen jongens wat op je hoeken staan, prijs die naam van de Heer. En op die 14-jarige ouderdom raak ik bindelijk, prijs die naam van de Heer. Ik vat mijn stam en ik bewijs mij, prijs die naam van de Heer. En voorlang, toen ik weer kijk, toen rook ik dagen. Toen ik weer kijk, toen smokkel ik dagen. Toen ik weer kijk, toen rook ik buttons. Toen ik weer kijk, toen smokkel ik buttons. En zo is het aangegaan. Toen ik weer kijk, toen smokkel ik tuk. Maar ik heb meer gerook als wat ik gesmokkeld heb, prijs die naam van de Heer. Zonder. Ja nou, ik denk terwijl ik al die jaren aangegaan heb met mijn dingen, mijn zondige natuur, prijs die naam van de Heer. Ik denk, mijn hand was een alles wat onheil was mijn hand in betrokken, prijs die naam van de Heer. Als dat moet aangebreid worden, die kan op mijn knopje drukken. Als dat moet gerook worden, die kan op mijn knopje drukken. Ik denk, als mensen moet geschied geweest zijn, die kan op mijn knopje drukken. Als dat wel eens moet gebruikt geweest zijn, die kan op mijn knopje drukken. Zo ja, ik heb maar alles gedaan wat van die duivel dat was, prijs die naam van de Heer. En ik denk, als mensen nog aan de tijd gepraat hebben van de jou verdiende zonde, moeder, 2 jaar nou, moest ik opgesteekt hebben. Ik denk, als die mensen aan de tijd gepraat hebben van de jong wat nooit gaat terechtkomen, die staat ik vandaag gered hier genade. Prijs die naam van de Heer. Nou, ik denk, een jaar geleden, op mijn verjaarsdag, niet man, aan die straat, wat ik goed geraakt heb, ik ga gewoon niet van mijn maas, zelf tot op die hoek aan doen. Dus ik ook gewoon dus, kon ik met die wifi signal om een movie of 2 te downloaden, prijs die naam van de Heer. Nou, en hier die straat, was ik helemaal niet stuk, ik was helemaal niet stuk, ja. Want ik moest aan de gang behoren. Ik moest drugs gesmokkeld. Ik moest met een gun beweeg, so ik was helemaal niet stuk, prijs die naam van de Heer. Nooit heb ik geweten dat de Heer uit de plan met mij leven. En ik dacht, mijn phone is lekker gezet, 5 minuten gaan voorbij, 10 minuten gaan voorbij, phone is lekker gezet, terwijl ik aan beweeg. Nou, mijn phone van zaad af. En terwijl ik naar die hoek toe loop, om te gaan connect bij die wifi signal, terwijl ik sukkel om aan te lopen met die wifi signal, dus daar is gewoon op van een gun tegen mijn kop. Ik dacht toen ik eraan te kijken, gaat die scoot af en dan schiet mij point blank. Prijs die naam van de Heer. Dus lieve luisteraars, als ik vanmiddag voor jullie zeg, ik moest niet gestaan het niet. Het is net Gods genade. Prijs die naam van de Heer. Halleluja. Ik ben net zo wonderlijk. Ja, nou amen, prijs die naam van de Heer. Nou, ik denk, die scoot gaan af en dan schiet my point blank. Point blank alleen betekent dat ik moest het niet gemaakt het niet. Prijs die naam van de Heer. Ik denk, die scoot gaan af, die
koel breek 'n stuk van my skedelbeen af. Jy boor 'n tonnel deur my neus en bars al die are binne in my neus en word aan die regterkant van my gesig vasgeloods. Prys die naam van die Here. Nou ek dink terwyl die bloed by my neus uitborrel soos 'n kraan wat oopgedraai is, prys die naam van die Here. Dus die hele tyd, die stuk skedelbeen wat die koel afbreek, reageer soos 'n tweede bullet en hy deurboor sy eie tonnel deur my verhemelte, kom in my keel uit en sny my stemband mots af. Prys die naam van die Here. Nou dis die hele tyd terwyl ek verskoor aan die bloed wat by my neus uitborrel. Op dieselfde moment as ek besig om te soek aan die stukke bloed wat uit my verhemelte uitkom. Op dieselfde tyd as ek besig om te verstik en te verdrink aan die bloed wat van my stemband af afspuit en uitspuit. Prys die naam van die Here. So liewe luisteraars, ek sê vir jou, as ek vanmiddag vir julle sê ek moes nie gestaan het. Ek moes nie gestaan het nie. Prys die naam van die Here. Nou, ek dink terwyl ek daar lê en veg vir my lewe, moet er worry. Ek word geskiet in die teenwoordigheid van my 3 kinders. Prys die naam van die Here. Dink hier staan my seentjie oor kan my. Hier staan my oudste dogter, hier staan my jongste dogter. Ja, ek dink die vyand het my nie nog kon vra kan hy my nie later kon skiet as my kinders nie is nie. Hy het gekom en het sy slag geslaan. Prys die naam van die Here. Nou ek dink terwyl ek daar lê en veg van my lewe, kyk ek kan nie asemhaal nie. Kyk ek probeer vat en ek skop en ek trap. En dat is soos iemand wat in die diepsee gegooi is wat nie kan swem nie. As ek geveg en ek geskop en ek getrap en ek gevat en daar wat ek vat en skop en trap, kon ek dit nie lewe raakvat nie. Prys die naam van die Here. Nou, terwyl ek daar lê en veg vir my lewe, terwyl die mense rondom my staan en sê, kyk, waar sy geskiet jy sy oog, dis 'n doodskoot. Broeder, hy gaan dit nie maak nie. Ek dink terwyl die mense daar rondom my staan en sê, kyk die klomp bloed wat hy verloor, hy gaan dit nie maak nie. Ek dink terwyl my kinders daar staan en huil en sien hoe hulle pa besig is om dood te bloed, huil hulle my nie gedagte, hy gaan dit nie maak nie. Maar ek dink, die lied wat ons eerste gesing het, bemoedig my so mooi. My siel behoort aan hom. Prys die naam van die Here. Ja, nou ek dink terwyl die mense allemaal hier staan met die gedagte dat ek dit nie gaan maak nie, het God 'n ander gedagte gegee. Prys die naam van die Here. Nou ek dink, na so 10 minute, terwyl ek hier sukkel en veg vir my lewe, prys die naam van die Here, uiteindelik kom my ma aangehaal toe. Prys die naam van die Here. Sy die tyding gekry as seun en hy op die hoek. Hy gaan dit nie maak nie, hulle het hom jy sy oog geskiet. Hy is 'n doodskoot. Prys die naam van die Here. Dink terwyl my ma daar kom en sy gewaar dat ek besig is om te sok, ek kan nie asemhaal nie. Kel sy my met een sok en sy sit my op haar moeder skoot. En terwyl sy die stukke bloed so uit my keel uit verwyder, uiteindelik kry ek kans om asem te haal. Uiteindelik kry ek kans om iets te sê. Uiteindelik kry ek kans om iets te skree. En wat doen ek? Moeder, ek doen die eerste ding wat ek kan doen as hy of sy seer gekry het. Ek roep eina, mama, help my. Prys die naam van die Here. En ek dink terwyl ek sê, mama, help my, gee my mama met een so hoort, sy sê, kind, moenie vir my roep nie. Daar's niks wat ek vir jou kan doen. Roep na die Here. Prys die naam van die Here. Nou, ek dink, Spreuke 3, vers 16, hy sê, aan sy regterhand het hy lengte van dae, aan sy linkerhand het hy rykdom en eer. Sy weë is 'n lieflike weë en al sy paaie is vrede. Die wat dit aangryp, vir hom is dit 'n lewensboom. En die wat dit bly hou, hy sal gelukkig wees. Prys die naam van die Here. Nou liewe luisteraars, het ek vir julle iets genoem, ek is 'n baie ryk man alweer, kyk jy, prys die naam van die Here. Ja, ek is ryk aan die liefde van die Here. Ek is ryk in sy genade. Ek is ryk met vergifnis. Prys die naam van die Here. Nou, ek dink, die ander poortjie ook by Jesus alleen is nooit beset nie. Ek dink, voor hulle my skiet, toe was die wifi signal geblok, toe was daar geloorlei met die signal, toe was die lyn beset. Maar die moment toe ek roep, Here, ja, Here, toe is by Jesus alleen nie beset nie. Prys die naam van die Here.
Nou, die luisteraars, ek wil iets met julle meedeel. Gaan nie lang wees nie. Dan, so 2 maanden, 3 maanden terug, terwyl ons in die diens is, en die boodskap gaan uit van vergifnis, liefde en vrede, prys die naam van die Here. Sit ek heel oggend in die diens en ek dink, ja, as jy dan niks van my vanmôre om huis toe te vat, nie prys die naam van die Here, nou die diens gaan uit, en ek gaan verby. En ek dink, terwyl ek beweeg, na die kant van die huis, ek drop op my Tony by sy huis, prys die naam van die Here, en soos ek die draai vat, prys die naam van die Here, loop ek hier die man raak, wat gekom het, om my lewe te beroof. Hier staan hier die man, wat my geskiet het, en gelos het vir die dood, prys die naam van die Here. Nou men eens, druk ek my hand in my sak, om te kyk waar is die mes in die hoof. Ek sê met eens, druk ek my hand in my mag, om te kyk waar is die kan in die hoof. Maar met eens haal ek my hand uit my sak uit, en ek deel met hom, die liefde van die Here. My rykdom kan ek met hom gedeel, en ek kan hom sê, jong man, die Here is lief vir jou. Ek het jou vergewe vir wat jy aan my gedoen het. Ek het gebid tot die Here en gevra dat die Here jou vergewe vir wat jy gedoen het. Prys die naam van die Here. Maar hier is ek om vir jou te vra, vergewe vir my. Al het ek niks gedoen, vergewe my nog steeds. Prys die naam van die Here. Maar liewe luisteraars, hier staan ek vandag baie bly, baie dankbaar, meer as oorwinnaar vir die hand van die Here en vir wat ek kan doen. En ek dink vanmiddag wat die Here van my kan gedoen het, wat meer kan hy vir julle doen? Daarmee staan ek terug in die Here se. Halleluja.